Goeie aanvalsposisie vir Norries. Hou dop Kieran Reed, dis hy wat gaan ontvang. 96 kg in sy sokkies. En daar trek Kieran Reed. Raak aan slaag ook van Jaden Viljoen. Moketsane steekskoppie, hy sit self agterna. Die dekwerk gedoen deur Michael Coetzee. Didi Moketsane het gepraat van hom. Ja, is die eerste 3 punte van die kragmeting. Hangskop van Viljoen. Uiteindelik aangeslaan, eers goed ingeneem aan die kant van Norries. Ja, as ons praat van Botter Lourens, 15 jaar lank as eerste span afrigter by Monnas gewerk, saam met Hans Coetzee. Geleentheid gepraat het vir Monnas en is heel agter Logan Langeveld. Pragtige 3. Wag word dat hulle agterlyn sal werk, maar kyk hier na die vinnige aangee op die regte tyd in die heel agtersaande Logan Langeveld. Daar is een dapper poging aan die kant van Kieran Reed. Hy gaan hom nie stuit nie en Logan Langeveld, hy gevaarlike agterlyn van hulle inspan. Daar word gekastei na die vaste skram. Noble gaan vinnig speel. Altyd reg vir 'n geleentheid nou Ehlers. Effens geïsoleerd. Spanmaats wat bykom. Van der Westhuizen, Chiwanga. Skitterende werksverrigting deur die loskop voor hy. Ngube. Hardloop weg vir sy ondersteuners. Sian Ngube. Noble. Ja, hy aangee was op die voordeel. Maar is 'n strafskop wat gewag het. Geleentheid hier vir die Witbulle te kyk of hulle daar die ekstra 3 punte kan byvoeg. Telling wat 'n bietjie staties was. En hierdie verseker Noordvaal Cup. Kragmeting is ingepalm deur Shai Botha. Hy gee terug in die hande van Carlo Klase. Groot verdediging. Karakter wat getoon moet word nou deur hierdie Norries. En in die hande van Klase. Hy ruik bloed vroeg in hierdie tweede helfte. Carlo Klase. Noble. As 'n klein steelkantjie mee te werk en dit is aan die steelkant. 3 word toegeken. Tweede in die kragmeting. Toe daar die hoë duikslag op Jaden Viljoen. Van Eck. Goeie loopie deur die agste man. Maar dis van der Westhuizen en Key wat die bal vertraag. Lourens. As 'n rede hoekom hy Cravenweek rugby reeds gespeel het in 2025. De Waal. Botha. Rigtingverandering. Weer Lourens. Hy hou vir homself harde koejawel. Teen die grein, sterk loopie onder die pale. Te midde van die chaos wat aangaan. Hier is die beweging. Daar is geen plek vir jou om uit te neem nie. Die dekverdediging. So, dit sal 20 minute wees vandat Kieran Reed van die veld af is. As Moketsane daar die bal tussen die pale deurswil. Goeie hardloop, sterk hardloopwerk in daardie kanale in. Ngube, Sian Ngube, hy is hoor, seer sekerlik. Meneer Williams was aan die verkeerde kant. Ja. So sekerlik het hy die beste van ons almal daar gesien. Groot skram en dan sit meneer Williams wat daar half in die pad gekom het. Ja, hy gaan hulle moet terugroep. Wat hom sou wou gebruik het. Kyk daai skram van Norries. Noble, Morney Noble, vlamskerp. Die Bixie, verlede jaar reeds Suid-Afrikaanse skole gespeel. Is presies wat hier gebeur het. En daardie geweldige teendryf van Noordheuwel, maar uitgepluk en dan 1, 2, 3 verneek aangee wat Morney Noble gee. Hy hou die bal vas. En soos jy sê Spoed, daardie Bixie het geen fout maak nie. En ook so Jaden Viljoen wat die ekstra 2 punte byvoeg. Goeie skram, maar is 'n vaskop en is Noble. Oh, vlugvoetig. Morney Noble speel weer 'n reuse aandeel in sy span se 10 punte voorsprong op hierdie stadium. Roan Genis wat vir homself deel maak van die spel. Individuele briljantheid. Roan Genis. Teen Grey College. En hy wys sy slag ook hier. Hier is Roan Genis. Kyk na daardie eerste verdediger wat hy nonchalant afstamp. Die tweede, die derde en hy klou aan daardie bal. Maar ek moet jou sê, Roan Genis wat daardie kop tussen die skouers, tussen die blaaie intrek. Cameron Curry wat hierdie twee punte kan byvoeg. Dis presies wat hy doen. En daardie oop vraag wat jy vra, Spoed, is die rug gebreek? Oh, gesê is moeilikheid. Een van die spelers op die heel beste vorm in Suid-Afrikaanse skole rugby, Morney Noble. Sy tweestryd met Michael Joos Boyse gaan 'n lus vir die oog wees. Mube Monas is op hierdie stadium die beste in die weste. Morney Noble, jou toring flamboyant. Sian Mube wat uiteindelik gaan afrond, maar kyk daar, die kanon aangee. En dan is dit Roan Genis wat, terwyl hy val, die bal beskikbaar stel, so belangrik. En die alomteenwoordige Sian Mube met die witkopskerm wat net nou suksesvol gewees. Hy het vir Jaden Viljoen vervang. Kuri ken die pad. Pale toe. Nee, dis Noordheuwel wat die laaste sê gaan hê. Gaan daardie man oorkom? Stefan Botha wat hard werk ook binne beeld. Roanel die lang aangee hier na diskant gee, maar die dekverdediging van Monas wat hou, weer rigtingverandering. Binne toe gespeel en dan is daar 'n man wat feitelik op die doellyn is. Derde geleentheid hier vir Noordheuwel. Hulle strek daardie beweging tot so ver as wat hulle kan. Wat die agterlyn aan betref, hierdie keer kort aangee na JB Blunt toe. Hy word opgehou. Dodelike verdediging deur Monas. En dan is daar 'n man wat hoor is. Skeidsregter sê arm in die lug. Rigting verandering, maar die dekverdediging wat hou, dis die haker Jaden Nel. Witkopskerm. Nommer 2 op die rug. Steeds is dit Monas, steeds werk hulle met daardie voorvoet besit. Steeds is dit die dekverdediging van Norries wat hou. Armand Coetzee wat skitterende dekverdediging doen daar vir Noordheuwel. Blitsvinnige aangee, kan daar nou iets van kom? Monareng wat lankal al gevra het vir die bal. Blessing Monareng. Is hy oor? Nee, hy is nie. Agtertoe sê die skeidsregter en dan is daar 'n man oor. Is dit weer? Is dit Monareng? Ja, Norries wat daar wal gooi het, so al wat hulle werd is op hulle eie doellyn. Vra wat gevra is. En uiteindelik is dit Monas wat kon afrond daar. Monareng wat amper oor gegaan het. Daar die bal wat verlore gegaan het in die duikslag agtertoe. Lê hulle so effe aan bande, dis nou vir Monas. Weer in die hande van die driedrukker Monareng, kan hy? Nee, hy kan nie. Ek het gemeen dat hy dalk daar die gaping kon kry. Noble, hy gaan weer skoonmaak hier aan die diskant. Kry die groot Dexter Chiwanga. Man of 2-3 uit die pad uitloop. Weer hersirkuleer, maar die skeidsregter sê daar's 'n man wat seer gekry het. Simon, moet ek vir jou sê, dit is groot vrae wat gevra word aan die spelers vermoë, die fisiese vermoë en van daardie krampe wat inkruip. Einde van die wedstryd wat aangedui word. Simon, uitstekende wedstryd. En dit is 'n wedstryd wat met 41 punte teenoor 10 afgesluit word in die guns van Monument. En Norries wat moes wal gooi so al wat hulle kon.